Waaraan dink jy in die oggende as jy opstaan? Wil jy gou jou e-mails kyk? Is jy bekommerd oor wat alles vandag moet gebeur? Dink jy aan alles wat vandag moet gebeur? Waarmee begin ek en jy ons dae? Hierdie vers in Klaagliedere is so 'n mooi refrein, 'n mantra waarmee ons ons dae kan begin. Deur die liefde van die Here het ek nie vergaan nie. Ek lewe nog. Ten spyte van al die swaar kry, ten spyte van alles wat verkeerd loop, ten spyte van alles wat sleg is in hierdie wêreld, lewe ek nog omdat God my liefhet. Aan sy ontferming is daar geen einde nie. Ontferming is my so 'n mooi Afrikaanse woord. Ferm beteken hard, sterk. Ontferm beteken om sag te word. Die Here word sag oor ons. Die Here se hart is sag. Die Here se arms is sag. Die Here se oë is sag as hy na ons kyk. En daar's nie einde aan sy sag word nie. Elke oggend begin dit nuut. Die Here begin elke dag nuut en elke oggend dan kyk hy na my en jou met sagte oë, met 'n sagte hart, met sagte hande, sagte woorde, met 'n liefde wat nie ophou nie. En ek weet dit, want ek is nog hier. Sal my en jou dag lyk as ons daarmee begin, as ons dit onthou. Ons begin met wie God is. Ons begin met wie ek is in sy oë, hoe hy na my kyk. Ons begin met hoekom ek hier is en wat dit beteken om vir hom te lewe. Mag jy vandag onthou dat God jou liefhet en daarom is jy nog hier. Mag jy onthou dat God sag word oor jou. En mag jy vandag sy sagtheid ervaar. Here God, dankie dat U ons liefhet. Dankie dat U liefde ons vashou, dat ons nog nie vergaan het nie. Dankie dat U Uself oor ons ontferm. Sag na ons kyk, sag met ons praat. Dankie dat ons elke oggend nuut saam met U kan begin. Help my om dit te beleef vandag. Help my om vandag daaruit my dag te lewe. Amen.